Goeiemôre vriende, dit is vandag Vrydag die 4de Februarie 2022. Vriende, ek het gedink, ons is nou tussen boeke op hierdie stadium, ons het nou met Jakobus basies klaargemaak. Volgende boek waarna toe ek met julle wil gaan is Petrus, maar ek wil 'n stukkie met julle deel uit hierdie boek wat ons nou maar mee besig is van Dallas Willard, en ek dink vriende, dit was nou regtig vir my, die Here het ons nou vir hom woorde gegee om goed oop te breek, en ek dink vandag se stuk is nogal baie vir jonger mense. Ek dink vir ons ouer mense ook, maar ek dink vir ons jonger mense, vriende, speel dit 'n baie belangrike rol, en ek dink met ons, maar eintlik maar vir alle mense, né? Maar ek wil dit tog vir julle lees. Nou, ons is besig met spiritual transformation, en nou liewe vriende, dat ons verander word op 'n geestelike vlak, maar ons is ook besig met spiritual formation, wat ons vir mekaar sê, hoe word ons gevorm, en ons het vir mekaar gesê, geloofsvormende gewoontes is primêr tot ons geestelike vorming. Ons moet die woord bestudeer, maar nie net lees, liewe vriende, to accomplish nie, maak die Bybel toe jy weet nie wat jy gesê het nie, maar to go deeper, né? So ons is daar om werklik die woord te bestudeer, te hoor wat sê God vir ons, binne in hulle kontekste, uit die aard van die saak, moet ons kyk daarna, vriende, ek dink is baie belangrik, anders kan ons ook 'n klomp twak vir mekaar kom sê, né? So ek dink is baie belangrik, maar ook vir die Here te vra in daai konteks, wat duisende jare terug geskryf is, wat wil U vir ons vandag sê? Wat wil hy vir jou sê, né? Om werklik te bid, vriende, en die gebed, ek wil vir julle sê, mense sukkel baie keer met gebed. Wanneer jy mediteer, né, oor 'n skrifgedeelte, wanneer jy 'n skrifgedeelte regtig gaan wandel in hom, gebruik die skrifgedeelte om vanuit te bid. Van daai gedeelte sê, Here, ek lees hierso dat U genadig is. Here, dankie dat U genadig is. Here, ek lees hierso dat U sê, laat God my verander deur my denke te vernuwe. Here, ek kom vra vir die Here, verander asseblief my denke. Here, ek dink so oor hierdie saak, ek dink so oor daai girl, ek dink so oor daai ou. Here, verander my denke. Here, maak dat my denke vir U op so 'n vlak sal wees, dat ek kon onderskei wat U wil is, wat vir U goed, aanneemlik en volmaak. Vriende, dan is ons besig om die woord te bid, vir God te vra vir verandering in ons lewe. Ons besig om met God te praat, en vir God te sê, Here, dankie vir U ongelooflike na my, dankie dat U by my is. Ja, natuurlik kom ons by 'n punt uit waar ons ook vir die Here kan vra vir sekere goed, vriende, né? Maar dan is ons besig met gebed. Anders is ons besig om 'n wenslysie, 'n paar goedjies af te jaag. Die groot ding by ons is om vir die Here te vra, Here, verander ons die heeltyd, dat ons al hoe meer U beeld uitstraal. En vriende, julle weet mos nou, ek en jy straal by tye dit goed uit, en by tye vrot sleg. Nee, dit is mos nou maar so. Maar om vir die Here te vra dat hy ons al hoe meer en al hoe meer sal verander, deurdat ons geloofsvormende gewoontes beoefen, deurdat ons bid, deurdat ons die woord bestudeer, deurdat ons reflekteer, deurdat ons mediteer, deurdat ons vas, deurdat ons joernaal hou van wat ons doen. Sê, Here, waar sien ons U werk? Here, wat sê U vir ons in hierdie ding? Miskien 'n week, miskien 2, miskien 3 weke in 'n teksgedeelte wandel, om te hoor wat die Here vir jou sê, né? En dan begin die Heilige Gees ons al hoe meer verander. Nou vriende, wanneer ons daaroor praat, is in 'n groot mate in ons as mense, en dis hoekom ek sê meer jonger mense, ons is natuurlik mense wat gemaak is, liewe vriende, gemaak is met seksualiteit. Ons is gemaak, vriende, om te dink, ons is gemaak om te voel, ons is gemaak om 'n klomp goed, nee, maar een van die groot dinge is seksualiteit. Ek dink, Richard Foster het gepraat van die van money, sex and power, né? En vriende, op 'n seksuele vlak val die wêreld se wiele grootliks met moere en skroewe in die pad af. En toe ek hierdie gedeelte lees, en ek gaan nou vir julle lees, vriende, toe maak dit net vir my soveel sin, en maak eintlik al vir my nie 'n wêreld oop nie, maar dit het tog vir my tog iets oopgemaak wat ek 'n bietjie beter kan verstaan. Nou kom ons lees hierso. Dallas sê hierso, as seksualiteit begin sentraal staan, wat gebeur dan? Wanneer seksualiteit begin sentraal staan, wanneer jy sê, when sensuality becomes central, sê hy, for the person who does not live interactively with God, the human body becomes the primary area of focus, usually for pleasure.
Vriende, dit is enorm belangrik. So, as ek en jy nie op God fokus nie, as ons nie, liewe vriende, in 'n verhouding staan met God, in 'n wederkerige verhouding nie, wat gebeur dan, liewe vriende? Dan begin ons liggaam, dit begin ons fokuspunt raak, en dit gaan dan later net oor plesier, en dit kry ons uit ons liggaam. Like human beings turn to worship the creature rather than the creator, sê Paulus vir ons in Romeine 1, né? Hy sê, and because bodily enjoyment is what they choose to pursue, God abandons them to their pursuit of every pleasurable sensation. Vriende, wanneer ons liggame begin aanbid, wanneer dit gaan oor seksualiteit, sensuality, dan het ons eintlik begin ons God heeltemal een kant toe skuif, en dit is nou Dallas se siening, en sy ding ook, hy sê, wat dan begin gebeur, God los ons, hy sê, gaan julle maar groot, gaan doen julle nou maar julle ding, het lyk my, dit is dan nou julle nuwe God. Hy sê, en dan sê hy, this is primarily sexual sensation, for that usually gives the greatest kick. But bodily violence is a close second. This is the spiritual root of obsession with sex and violence in decadent societies. Nee, en as ons kyk na ons geweld teen vroue in hierdie land, liewe vriende, dan is dit so, nee, dat seks en violence baie keer saamgaan, en dat ons baie keer ook in die vrou, nou, ek praat heel moeilik met 'n klomp bekeerdes, maar dat daar baie keer geweld gepaard gaan met die seksuele. Dan sê hy, but then it turns out that sensuality cannot be satisfied. Ironically, sensuality deadens feeling. This awakens the relentless drive, the desperate need simply to feel and to feel something. This drive is rooted in basic human nature, so we shall soon see. We have to have feeling, and it needs to be deep and sustained. But if we are not living the great drama of goodness in God's kingdom, the body's sensuality is all that is left in our kingdom. Dis verskriklik belangrik wat hy sê. But if we are not living the great drama of God's goodness in God's kingdom, wanneer ons nie, liewe vriende, God aanbid werklik nie, wanneer ons nie vir God werklik sentraal staan nie, kan julle verstaan hoekom geloofsvormende gewoontes so belangrik is, liewe vriende, want dit plaas ons binne die verhouding met God. As ek en jy dit nie het nie, begin ons strooi droog maak, begin ons na ander gode soek. Een van die gode, die grootste gode is seksualiteit, né? En hy sê dit so mooi, hy sê, but if we are not living the great drama of goodness in God's kingdom, the body's sensuality is all that is left in our kingdom. En ons koninkrykie, maar dit gaan aan ons, nie God se koninkrykie, ons koninkrykie, kry jy dan dat seksualiteit begin sentraal staan. En vriende, dit sien jy oor as jy kan sien op partytjies, jy sien dit op, die eintlik is die wêreld absoluut daarvan vol, ek hoef nie vir julle voorbeelde te noem nie, net, dit is dan op die ouene waar dit gaan. So wat doen die bose? Die bose kom draai dit wat mooi is, wat God vir ons gegee het, kom draai hy om, liewe vriende, en dit gaan op die ouene suiwer net oor last, nee. Sê Paulus die volgende, hy maak die volgende observation to the Ephesians, hy sê, the Gentiles, those not knowing God, also walk in the futility of their mind, being darkened in their understanding, excluded from the life of God, because of the ignorance that is in them, because of the hardness of their heart, and they, having become callous, have given themselves over to sensuality for the practice of every kind of impurity with greediness. Vriende, dit is wat gebeur, wanneer God nie meer daar is nie, dan gaan het, dan spring jy met enigiemand in die bed. Jy spring met enigiemand in die bed. Ek bedoel, dit is wat op die TV vir ons aanbied, dit is wat die flieks vir ons aanbied. Vriende, ek bedoel, dit is 'n onmiddellike bevrediging, hoekom sal jy wag? En dan sê hy dit is die volgende, hy sê, this is the natural progression in the flight from God. Hy sê, dit is maar hoe dit gebeur, dit is hoe dit vooruitgang as jy begin wegbeweeg van God. Hy sê, the human drive to self-gratification opens up a life without boundaries, where nothing is forbidden, if one can get away with it. The human drive to self-gratification open up a life without boundaries. So, as jy nie by God is, dan is die grense nie. Hoe het by een pel gesê, daar is die brieke nie. Hy het die brieke nie. Dan gaan hy aan, dan sê hy, why is replaced with why not? Hoekom
word in die plek gestel van hoekom nie? Hoekom kan ek dit nie doen nie? Why not? And because this is what these God's klein lettertjies want, total license, God abandons him to a worthless mind. As they did not, Romeine 1 weer, as they did not see fit to center their knowledge upon God, God released them into the grip of a non-functional mind to do what is indecent. Nee, dat ons op die ou einde, vriende, alles kan doen wat verkeerd is, omdat ons eintlik van God af wegdraai. Want toe draai ons? As ons van God wegdraai, draai ons na iets toe. Ons draai dan eintlik maar na die bose toe, vriende. Ons draai dan na goed toe waar dit net gaan oor me. Dit gaan oor self-gratification, dit gaan oor wat is vir my belangrik. Daarom kan ons baie maklik in hy trap val, en dit is jong mense ook, besop daarvoor, dat jy in so 'n mode val. Gelukkig sal baie van julle wat glad nie in daai mode is nie. Nee, en ek weet mos ek preek met baie keer met bekeerdes of praat met bekeerdes. Maar praat met mekaar ook onderling. Besop vir 'n moraliteit wat op die televisie die hele tyd vir ons ingegee word. Die hele tyd, vriende, ek kyk mos nou self TV. En die hele tyd word dit vir ons ingegee. Die hele tyd word daar gefokus. Die een groot ding wat gefokus word is op die vrou se liggaam, né? En die Here het vir julle mooi gemaak, pragtig gemaak. En ons mans, die se wiele val so maklik af omdat julle so mooi is, né? So onthou nou net die bose kom deesdae in ons huis, en ek sê nou nie gaan gooi jou TV weg en raak nou so nie. Ek sê nie dit nie. Ek sê net wees net bewus daarvan dat dit is op 'n manier hoe dit inkom. Dit raak later aan, liewe vriende, soos om pap te eet in die oggend. Sien hierdie girl, flip en vat haar uit vir die ete en daarna gaan ons bed toe, né? En op die ou einde, liewe vriende, wanneer jy by die tweede, by die derde ou girl gekom het, raak dit, jy kan nou glad nie verstaan hoekom is dit nou 'n probleem nie, né? En dit is dan hier amper wat hy hierso sê, God released them into the grip of a non-functional mind to do what is indecent. A terrible outcome is a humanity filled with all unrighteousness, wickedness, greed, evil, full of envy, murder, strife, deceit, malice. They are gossips, slanderers, haters of God, insolent, arrogant, boastful, inventors of evil, disobedient to parents, without understanding, untrustworthy, unloving, and unmerciful. En wanneer ons op 'n seksuele vlak, liewe vriende, begin so afdwaal amper half, nê, dan begin 'n klomp ander goed ook. Dan begin jy why not? As hierdie boundary geval het, dan val die ander boundary, dan val die money, sex and power, nê, dan begin die mag. Ek bedoel, hoekom kan jy nie jou geld vat nou maar sommer nie, nê? Hoekom kan jy nie korrupsie pleeg nie? So dit is so 'n domino effek, al die goed begin later val, en dan gaan hy aan en sê, and although they know in reflective moments that God condemns such things, they do not only do the same, but also give heartily approval to those who practice them. Vriende, mag ek en jy mense wees ook op hierdie vlak, vriende, wat vir die Here sê, Here, hier is my seksualiteit. Here, help my daarmee. Here, help my daar. Help, Here, dat ek vir mense kan wys, ek is 'n tempel van die Here. Dat dit nie vir ons gaan oor me, liewe vriende, en om te kyk waar kan ons 'n lekker los gelukkie kry nie, né? Die Here is nie daar nie, vriende, en ons moet dit vir mekaar ook sê, ook vir ons mans, kyk mooi na wat julle kyk, jong manne, kyk mooi na wat julle kyk. Natuurlik, onthou nou, vrou is mooi, julle kan kyk is reg, maar besop vir wat daarna jou kyk gebeur, wat in jou gedagtes gebeur. Daarom is die geloofsvormende gewoontes belangrik, dat jy by die Here is, sodat God deur sy Gees jou al meer kan vul, om jou ook op daai vlak te kan verander. Mag die Here ons help. Here, help ons ook met ons seksualiteit asseblief. Vriende, mag julle God se liefde ervaar, Jesus Christus se genade ervaar, die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.